Hallo seekatte, omdat julle laasweek julle patrone so mooi gepak het, het juffrou besluit hierdie week doen ons 'n patroon-eksperiment. Jy gaan 'n ronde bord, skittels en 'n glas water nodig hê. Kom ons kyk wat gebeur. Goed maatjies, juffrou het klaar haar patroon gepak. Jy kan jou patroon pak net soos wat jy wil. Nou kom ons kyk wat gebeur as ons die water bygooi. Kan julle sien wat gebeur met al die skittels se kleure? Hulle is besig om na mekaar toe te beweeg. Dit lyk amper soos 'n kleurwiel.